Die slegte nuus, ek en jy kom die lewe in, geskei van God, belaai met sonde, soos ons leer by Dawid in die Psalms. Maar dit hoef nie so te wees nie. God se begeerte is om 'n verhouding met jou te hê. Dis partykeer 'n groot konsep, die almagtige God, die Skepper God, wil in 'n verhouding met jou staan, in 'n verhouding met jou leef. Ja, dit is so. Paulus skryf dit so verskriklik mooi in 2 Korintiërs 5 vers 20. Ons tree dus op as gesante van Christus en dit is God wat deur ons 'n beroep op julle doen. So hoor mooi dat Christus doen 'n beroep op jou. Hy gebruik Paulus om 'n beroep op jou te doen. Ons smeek julle namens Christus, aanvaar die versoening met God wat hy bewerk het. Nou wel, dit is een van die min plekke in die Bybel waar Paulus smeek. Hy smeek vir jou, hy smeek vir my. Wat sê hy? Aanvaar die versoening wat God bewerk het. Dis nie ek en jy wat teen 'n leer opklim na God toe nie. Nee, dis hy wat afklim. Hy stuur Jesus aarde toe. Jesus gaan na 'n kruis toe. Hy dra jou sonde. Hy sterf in jou plek. Nou smeek Paulus, aanvaar die versoening met God wat hy bewerk het. So kom ek en jy doen dit. Gaan op ons knieë. Ons sê: Here, ons aanvaar hierdie versoening. Hier is my lewe. Ek leef vir U.